Goeiemôre liewe gemeente, baie welkom vanoggend weer by ons, kom ons noem het nou maar ons ou gewoonte, soos wat ons gedurende die inperking ook baie keer mekaar ontmoet het. Ja, vir ons is het swaar om weer so eredienste te hou, maar toch is ons opgewonde, nog steeds namens my, Dominee Benny, om die evangelie te kan verkondig, om Godse boodskap uit te bring. En natuurlijk weet ons dat u ook daar by die huis, dat u ook saam met ons dankbaar is, dat ons die voorreg het om vanochtend ook saam die Here te kan loof en prys. Nou, ons sou vanochtend hier in die eredienst aan mekaar toe gedraai het, aan mekaar gegroet het, maar ek wil vanochtend sê, draai na mekaar toe ook daar by die huis en geef hem op mekaar vanochtend sommer een stywe drukkie en sê vir mekaar dat jylle ook lief is vir mekaar en dat een mens dankbaar is, ons mag nog by mekaar wees. Nou ja, as ons so mekaar gedruk het en vasgehou het, is dit mos altyd so wonderlik. En ietsie van die liefde van die Here beleef een mens dan ook so tussen mekaar. Daarom wil ek vanochtend ook een prachtige gedeelte vir u voorlees, as een deel van waar ons net rustig raak, as een fotum, so dat ons die Here se teenwoordigheid ook vanochtend kan beleef. Die ware lig wat mens verlig, het na die wêreld toe gekom. Jesus Christus is die lig vir die wêreld. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kan nie uitdoof nie. Jesus Christus is die lig van my lewe. Laat ons lig skyn, want die magtige teenwoordigheid van die Here het vir ons die lig gebring. Daarom geliefdes, wil ek dan ook vanochtend u kom groet. Daar waar u is by die huis, wil ek vanochtend vir u kom groet met die woorde wat sê, genade en vrede van God ons Vader en van Jesus Christus en van die Heilige Gees. Mag ons die Here se vreugde en sy genade ook beleef. Maar voordat ons dan vanochtend verder gaan, kom ons ook rustig. Kom ons bid saam, voordat ons dan natuurlijk ook uit die woord uit gaan lees en waar ek ook dan vir u gaan preek. Maar kom ons bid eers saam. Ons hemelse Vader, baie, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vanochtend ook u woord te kan ontvang. Dankie Here, dat ons kan weet, maak nie saak wat se uitdagings daar in die wêreld is nie. Ons kan altyd teenwoordig wees in u teenwoordigheid. Ons kan altyd teenwoordig wees daar waar u wil hê ons moet werk. En daarom Here is ons so dankbaar, want u is eintlik altyd by ons teenwoordig. Dankie vir die liefde. Dankie vir die genade wat u vir ons gee elke dag. Here, mag dit so wees dat ons vanochtend ook u boodskap hoor, dat ons u boodskap ter harte sal neem en dat ons ander mense daarmee kan gaan bedien. Dankie vir die voorreg, Here, voorreg om net meer en meer van u te kan leer. En mag ons so meer van u leer dat ons werklik sal besef, u is ons koning, u is ons Here, u is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Amen. Ek wil vanoggend vir ons voortgaan om vir ons te lees uit Jesaja uit. Ons gaan lees uit Jesaja 61 uit vers 10 tot en met hoofstuk 62 vers 3. Dit is eintlik 'n kort gedeelte, maar ek wil graag hierdie gedeelte vir u voorlees. Ek is baie bly oor die Here. Ek juig oor my God, want hy het my gered, vir my oorwinningsklere aangetrek. Ek is soos 'n bruidegom met 'n priesterkroon op, soos 'n bruid met haar juwele aan. Soos die grond plante laat uitspreid, soos die plante in 'n tuin vrugte gee, so gee die Here my God die oorwinning en laat hy al die nasies luister na die loflied tot sy eer. Ter wille van Sion sal ek nie swyg nie, ter wille van Jerusalem sal ek nie stil bly nie, tot hy daar vir hom redding deurgebreek het soos 'n nuwe dag, soos die lig van 'n brandende fakkel. Die nasies sal sien dat jy gered is, Jerusalem. Al die koning sal sien dat jy mag het. Jy sal 'n nuwe naam kry, 'n naam wat die Here self vir jou gekies het. Die Here sal jou soos 'n sierlike kroon in sy hand hou. Jou God sal jou soos 'n koninklike tulband vashou. Ons lees vanoggend tot sover. Geliefdes, ek dink ons kan nie anders nie, maar as om eerlik eintlik vanoggend met mekaar te wees.
eerlijk te kan wees om te sê, dat die jaar 2020 verseker 'n groot uitdaging was vir die rest van die wereld en selfs ook vir ons hier in Heidelberg. Ja, geliefdes, ons het hierdie jaar een jaar beleef waar ons ingeperk was, waar ons lewensstyle drastisch verander het, waar ons ook selfs 'n geliefde, 'n kennis, 'n familielid aan die siekte van COVID-19 deur die dood verloor het. Ja, selfs die ekonomiese verwoesting van COVID-19 het lewens drastisch verander. En nou? Nou is ons alweer terug na 'n so te sê vlak 3 toe, waar ons nie mag eredienste bywoon nie, waar ons sosiale afstand moet hou, waar ons constant maskers moet dra, waar ons moet eintlik net nog 'n bietjie verder in ons sakke val. Ja, geliefdes, aan die ander kant wil ek eintlik sê, hoe sou 2020 dan nie anders afgesluit word nie? Maar tog, liewe gemeente, tog staan ons hier as gelowiges vanoggend by mekaar en wonder ons oor wat die toekoms is van COVID-19. Ons wonder selfs hoe ons die toekoms gaan hanteer volgende jaar rondom COVID-19. Hoe gaan die jaar wees? Wat gaan dit vir ons inhou? Gaan ons maar eintlik 'n selfde jaar hê soos hierdie jaar? Of hoe? Daar is klomp mense wat aannames maak om te sê dat hierdie tipe tweede vleer van COVID-19 eintlik baie veel erger is as die eerste. Dan is daar ook mense wat sê dat die inentings maar net voorgee is en dat die mens immuun daarvan is. En dan is daar mense wat hoop het daarvoor. Maar tog, geliefdes, maak nie saak wat jou opinie is nie. Ek dink dit is nodig dat ons eintlik vir mekaar moet sê dat die einde van COVID-19 nog nie aangebreek het nie. Nee, dit is nog so deel van ons. En ja, geliefdes, soos hier die voorbeeld van COVID-19, wat so deel is van ons, so kan ek ook sê, dat ons as kinders van die Here, dat ons ook soms maar uitdagings beleef, en dat ons soms in moeilike omstandighede is. Maar terselfde tyd kan ons eintlik ook vir mekaar sê, dat die einde van die Here se genade en sy sorg het nog nie aangebreek nie. Nee, die Here bly ons versorg, die Here bly daagliks vir ons sy genade gee, genade wat so groot is, waarvan ons eintlik net so dankbaar kan wees. Ja, vanoggend se teksgedeelte bevestig dit eintlik vir my so mooi, want hierdie verse wat ons vanoggend gelees het, het ons juist gelees, en sluit dit vir my so mooi aan by die laaste gedeelte van die boek van Jesaja. Ja, hier die laaste gedeelte, Jesaja 60 tot en met hoofstuk 62, sluit eintlik vir my die vreugde van hierdie boek as 'n hoogtepunt af. Wat hierdie laaste gedeelte en hierdie verse kom beskryf, net die vreugde wat die volk beleef het. Vreugde, omdat die Here se genade jaar aangebreek het. Ja, hier die verse van vreugde word beskryf aan die hand van die verlossing wat hulle sal beleef. Verlossing om eintlik te sê, dat hulle soos klere sal dra van verlossing, dat hulle wel ook 'n mantel van geregtigheid sal dra. Ons het ook gelees, dat hulle die vreugde sal beleef, soos 'n bruid en 'n bruidegom ook, by 'n huweliksbevestiging sal beleef. Ja, soos wat 'n priester ook 'n tulband dra, so vol vreugde, vol blydskap, is dit wat die volk ook hier beleef. Waar hulle eintlik in ballingskap verneder is, verwoes is, as dit so is wat ek kan noem, het Nebukadneser eintlik alles van hulle weggevat. Nebukadneser het hulle land van hulle af weggeneem en het ook al hulle besittings van hulle weggevoer. Maar nou word hier die volk van die Here voor al die nasies, voor al die volke aanskou. Hulle word aanskou soos 'n pragtige tuin met saaieninge wat uitspruit, met blomme wat so mooi is. Ja, Jesaja is eintlik ook hier aan die woord. Jesaja is hier om hierdie goeie nuus oor te dra aan sy volk. Die goeie nuus wat eintlik kom sê, dat sy volk moet weet, dat die Here vir hulle nuwe genade bring. Genade van vreugde. Genade wat eintlik so mooi ryklik beskryf word. Ons het gelees in hoofstuk 62 vers 1 en 2, hoe mooi hierdie beskrywing is van dit wat die volk sal beleef. In vers 1 het ons juist gelees, nasies en konings sal Israel se nuwe heerlike state sien.
Ons het ook gelees, die volk sal een nieuwe naam ontvang uit die mond van die Here. En ook het ons raak gelees dat die volk sal soos 'n sierlike erekroon, 'n kostbare koninklike hoofband in die hande van die Here wees. Ja, dit is eigenlijk baie duidelijk, geliefdes, dat die genade van die Here so goed en so groot is vir sy volk. Geliefdes, dan is het eigenlijk ook belangrijk om te weten, toe Jesaja eigenlijk hier gekomen het en toe hy bezig was om hier die goeie nuus vir die volk oor te dra, was al hier die wonderlijke dinge, dinge wat nog net beloftes was van herstel. Dit het nog nie fysies self gebeur nie. Hulle moes wag daarvoor. Daarom is Jesaja ook maar versigtig en bid hy kliphard dat hier die beloftes sal plaasvind. Ons het dan nie eintlik vanoggend verder gelees wat in hoofstuk 62 staan nie, maar verder word het so mooi beskryf. In vers 6 en vers 7 skryf Jesaja om te sê, ek het wagte op jou mure uitgesit, Jerusalem, hulle sal dag en nag roep. Julle wat die Here aan sy beloftes moet herinner, julle moet nie stil bly nie. Julle moet nie stil bly nie totdat hy Jerusalem herstel het. Totdat hy die hele wereld die roem van Jerusalem laat sing het. Ja, terwyl Jesaja eintlik hier jubel oor hier die nuwe gedagte, hier die nuwe tyd van oorwinning wat gaan aanbreek, bid hy ook baie hard daarvoor. En hy bid ook nie alleen nie, nee. Jesaja kom en hy roep ander om hom te help. Hy roep mense, voorbidders, soos wagte wat op mure staan om ook te bid. Wagte wat werkelijk sal bid, dat Godse beloftes sal waar word. En hier die wagte op die mure is juist daar om saam te werk, saam met Jesaja, om juist die Here aan sy beloftes te herinner, om die Here te vra in sy voorbinding. Ja, ons teks getuig eintlik so mooi van die wyse waarop God funksioneer, die wyse waarop God hier die nuwe werklikhede in die wêreld bring. Want ons weet dat die Here se almag groot is en ons weet dat die Here op sy eie groot is. Ja, hy spreek en dit wat hy spreek word waar. Van die woorde wat die Here gee, is nie net leë beloftes nie. Die woorde, die beloftes wat die Here maak, is baie kragtig. Dit kom nie leeg terug nie, nee. Dink maar net aan dit wat ons weet wat in die geskiedenis gebeur het. Ons weet dat die Here het gesê, hy sal sy volk uit die land van slavernij bevry, en hy het dit gedoen. Ons weet ook, dat die Here het gesê, maar net gepraat, en stormwaters het stil geword, dat die disippels selfs ook werkelijk besef het, hoe magtig die Here is. Jou geliefdes, die Here is almagtig. Die Here se beloftes is nie leeg nie, en sy almag is ook nie klein nie. Daarom kan ons eintlik sê, God is almagtig en God se beloftes sal vervul word. Natuurlik het sy beloftes tot vervulling gekom, toe hier die volk uit die land uit van ballingskap weggevoer is of teruggegaan het na Jerusalem toe, na hulle land toe, na hulle bekendes toe. En dan ken ons ook die geskiedenis verder. Soos die verloop van geskiedenis en ons wat vandag terugkyk na dit wat in die Bybelse tyd gebeur het, weet ons dat hier die woorde se vervulling nog meer en groter plaasgevind het deur Jesus Christus. Jesus Christus wat self ook sy almag kon beskryf, sy goddelike roeping. In Lukas 4 lees ons eintlik so mooi daarvan. Ons lees in Lukas 4 waar Jesus eintlik nadat hy in die versoeking gedurende sy tyd in die woestyn deurgegaan het, beskryf Jesus toe hy teruggekom het so mooi. Hy sê: "Vandag is hier die skrifwoord wat julle nou net gehoor het, vervul." Ja, die goeie nuus is hier, geliefdes. En dit is Jesus Christus, die Messias wat dit vir ons kom sigbaar maak. Die Messias wat alles vir ons kom verander het. Hy het immers Godse beloftes grond toe gebring, aarde toe, sodat ons as mense dit kan beleef, sodat ons dit kan verstaan, en sodat ons dit aan gebroke mense ook kan gaan bedien. Ja, hy het vir my en vir jou hierdie beloftes gemaak, en hierdie beloftes is nog steeds geldig, vir my
en vir jou. En tot vandag toe kan ons eigenlijk sê, is die kerk van Christus ook hieronder. En staan die kerk ook van Christus baas om te sê dat hulle hier die boodskap sal uitdra naar die wereld toe. Want ons as kerk van Christus is geroep om die aankondiging van Godse beloftes in hier die wereld een werkelijkheid te maak aan mensense levens. Ons as kerk van Christus is geroep om deur die voorbeeld van dit wat Jesus Christus kom doen het op aarde, om dit vir ander mense te kan wys. Jouselfs in hierdie verskriklike COVID-tyd, is dit die tyd waaroor die beloftes van die Here uitgeroep is. En ook vir hierdie tyd kan ons met die beloftes van God die genadejaar van die Here aankondig. Dit is in hierdie tyd wat ons eintlik kan sê, ons prakties dit aan mense kan gaan bedien, wat genade beteken, wat sorg beteken, wat Godse liefde beteken. Ja, alhoewel ons streef daarna, om werkelijk die goedheid van die Here uit te leef, om werkelijk vir die Here sy genade te wys hier op aarde, is dit ook so dat wanneer mense onder die genadige hand van die Here leef, dat hulle ook maar swaar kry van tyd tot tyd. Ja, dit beteken nie dat wanneer ons kinders van die Here is, dat ons vrygespreek word van swaar kry en lyding nie, nee. Maar toch moet ons vir mekaar sê, wanneer ons binnen hierdie gebroke wereld is, beleef ons nog steeds iets op een unieke vlak wat Godse genade is. Ons beleef die Here se goedheid. Maar soms wonder ons oor hoe Godse goedheid binnen ons omstandighede inpas, hoe Godse beloftes binnen my as kind van die Here se omstandighede inpas. Geliefdes, ek verstaan dit eintlik so deur dat ons moet sê, toe Jesaja hier die wonderlike nuus ontvang het en hier die nuus vir die volk gebring het, was dit juist dat die volk van die Here op daardie stadium nog net die ballingskap geken het. Op daardie stadium het hulle nog nie die vreugde beleef nie. Hulle moes wag daarvoor, maar soos wat hulle gewag het, het God sy belofte vervul, en is hulle met tyd ook terug na hulle land toe, na Jerusalem, na vreugde. En alhoewel hulle vir die tyd ook geworstel het om hulle self te vestig, het hulle toch daarby uitgekom. Jesus Christus was ook later vir ons die vervulling van een belofte, dat God werkelijk sy genade en sy sorg vir ons uitdeel. Dat Jesus Christus vir ons aan die kruis kom sterf het, dat hy die dood kom oorwin het, sodat ons as kinders van die Here iets kan verstaan van wie God is. En vandag is ons eintlik die mees praktiese voorbeeld van dit alles. Ja, vandag word ons ingesluit by Godse beloftes. Ons word ingesluit by die belofte wat God hier ook aan Israel gemaak het. Een belofte wat sê, waarop Jesus Christus die volle vervulling ook vir ons eendag sal wees. Die vervulling van wanneer hy wel sal terugkeer hier na aarde toe. Ja, ons beleef ook dit wat Jesus kom doen het. Ons is deel van die plan van die wonderlike lewe, van dit wat Christus vir ons kom leer het. Want ons beleef Jesus in sy geboorte, ons beleef Jesus in sy bediening, in sy sterwe, in sy opstanding, en ook in sy hemelvaart. En soos wat ons Jesus Christus beleef, en dit vir ander mense vertel, getuig, ander mense bedien, so ontvang ons ook die Gees van verlossing, die Gees wat ons help en lei, sodat ons in hierdie wêreld waarin ons leef, sodat ons sigbaar kan wees, nie vir wie ons as mense is nie, maar wie God wil hê, die boodskap moet wees. God wat sorg, God wie se genade vir ons groot is, dit is die boodskap wat ons uitdra. Ja, ons het immers al die vervulling van God op soveel verskillende plekke in die Bybel ook beleef. Ons het gesien dat God se vervulling van sy beloftes nagekom word, uitgeleef word, dat dit werkelijk vervul word. En die woord leer ons so mooi daarvan.
Ek dink sommer prakties aan die beloftes wat God gemaak het en dat God daar behou. Ek dink bijvoorbeeld aan die reënboog van die verhaal waar daar die vloedwaters in Noag se verhaal voorgekom het. God het juist een reënboog gestuur as 'n teken om ons te herinner dat hy nooit weer water sal stuur nie. Nie soveel nie. Dink maar net aan Job. Job wat alles verloor het in sy lewe, maar terselfde tyd Job wat nog steeds genadig was. God wat genadig was teenoor Job, God wat goed was teenoor Job. Ja geliefdes, dis eintlik voorbeelde soos hierdie wat het vir ons moontlik maak. Moontlik dat ons kan vashou aan die Here se genade, aan God se goedheid. Ja, soos ons vanoggend gelees het, het ons ook gelees dat daar voorbidders is wat saam met Jesaja bid, sodat hierdie vreugde uitgeleef kan word. Die vreugde dat daar die beloftes van God vervul sal word, dat het nagekom sal word. Ja, en vandag word ons as gemeentes van Christus, die kerk van Christus, geroep om ook God te kom herinner aan God se beloftes. En ons word geroep om saam te bid, saam as gelowige kinders. Ja, ons kan die Here deur ons gebede herinner aan die beloftes wat die Here vir ons gemaak het. Ons kan hom herinner daarvan en vashou daaraan. Maar soos wat Jakobus dit ook beskryf, dat ons nie kry nie omdat ons nie bid nie, herinner dit my so baie aan hoekom baie keer mense, en ek sê dit eintlik met respek, op 'n suur manier na die wêreld kyk, na die manier van hoe God ook in hulle lewe 'n rol speel. In Lukas 11 vers 5 tot 10 beklemtoon dit vir my so mooi die genade en die volharding van gebed en hoe gebed werklik 'n rol speel. Want dit gaan nie oor dit wat ons vra nie, nee geliefdes. Dit gaan oor werklik dit wat hier binne in ons harte teenwoordig is. In Lukas 11 vers 5 tot 10 staan daar. Verder sê hy vir hulle, sê nou een van julle het 'n vriend en jy gaan in die middel van die nag na hom toe en jy vra, vriend, leen vir my 3 brode, want 'n vriend van my wat op reis is, het by my aangekom en ek het niks vir hom om voor te sit nie. En die ander antwoord van binne af, moet my nie lastig val nie, die deur is al gesluit en ek en my kinders is al in die bed. Ek kan nie opstaan om dit vir jou te gee nie. Ek sê vir julle, al sou hy nie opstaan en dit vir hom gee, omdat hy sy vriend is nie, sal hy tog opstaan en hom alles gee wat hy nodig het, omdat hy hom nie skaam om aan hom te vra nie. Ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word. Elkeen wat vra ontvang en elkeen wat soek kry en elkeen wat klop sal oopgemaak word. Jou geliefdes, hier in Jesaja 61 en Jesaja 62 leef die volk eintlik 'n gespanne tyd. 'N Gespanne tyd waar hulle alreeds maar nog nie hulle self in bevind. 'N Situasie van ons weet wat alreeds gaan gebeur, maar ons het dit nog nie, self nie. God se vernuwing, God se beloftes is beloof en hulle moet wag daarvoor. Hulle moet wag sodat hierdie belofte van God vervul sal word. Die kerk, liewe gemeente, is ook in 'n alreeds nog nie situasie. Die kerk word ook geroep dat ons gebede sal rig om die Here te herinner aan sy beloftes. Want ook dit is die kerk se taak. Ook dit is die kerk se taak dat ons God se beloftes van wat hy vir ons gegee het, dat ons hierdie vervulling sal prakties gaan uitleef in die wêreld, dat ons dit sal getuig, dat dit so deel sal wees van wie ons is, dat mense kan werklik sien God is wie hy sê hy is. Ons moet getuig van die hoop, ons moet leef in die hoop, ons moet die hoop wees vir die mense. God se hoop in die wêreld. Mag ons dus geliefdes so leef, dat hierdie hoop, 'n stuk hoop is wat werklik deel is van ons lewens.
Mag ons juist getuig van die Heerse genade, van sy goedheid. Mag ons getuig van dat ons werkelijk die Heerse vrede en sy hoop beleef hier op aarde. Mag ons dit nie net getuig nie. Mag ons dit gaan bedien aan mense. Geliefdes, ja, wanneer ons nog steeds in een alreeds nog nie situasie is, rondom selfs ook COVID-19, selfs een jaar wat voor ons onbekend voorlê, selfs een onbekende toekomst, kan ons nog steeds vasthou aan hierdie volmaakte belofte, wat die Heere gemaakt het, en wat die Heere vir ons op sy tyd ook sal gee. Mag dit wees dat ons sal vasthou aan die Heere se genade en sy sorg, want soos wat God gesorg het vir die volk van Israel, so sorg hy vir my en jou. So sorg hy vir ons, die kerk van Christus. So sorg en is sy genade so groot vir elkeen van ons. Mag ons dit gaan bedien aan mense, mag ons dit gaan uitleef. Amen. Geliefdes, die laaste gedeelte of een gedeelte in die Onse Vader beskryf het eigenlijk vir my so mooi. Ons lees specifiek in Matteus 6 vers 10 tot 13 oor hierdie almachtigheid van die Here en dat die Here se woord sy woord is. Ek wil hierdie gedeelte vir u lees en daarom stel dit vir my so gerus in omstandighede soos die waarin ons onsself bevind. Ons lees in hierdie gedeelte, laat die koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde, want aan u behoor die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Mag dit ons getrou, ons woorde, ons gebed wees, wat ons gaan uitleef in hierdie wêreld. Kom ons bid saam. Ons hemelse God en Vader, Here, ja, ons hou vas aan die beloftes wat u vir ons gegee het. Beloftes van genade, beloftes van sorg, beloftes van net uitkoms in een baie donker wêreld. Ja, Here, as ons onsself bevind in die omstandighede, as ons na onsself kyk, dan raak ons baie bedroef. Ons raak benauwd, ons sien nie eintlik die lig nie. Maar soos wat ek in die begin ook gelees het, is U, Jesus Christus, die lig vir ons in hierdie wêreld. U het vir ons alles kon verander, en mag dit juist wees, dat ons binnen hierdie donker situasie waarin ons onsself bevind, dat ons daar die lig as 'n boodskap kan gaan uitleef. Dankie Here dat ons kan weet, dat die beloftes wat U vir ons gemaak het, vir ons gegee het, dat U werklik daar die beloftes sal vervul. Mag U vir ons geduld gee, Here, sodat ons geduldig kan wag op daar die vervulling. Dankie vir die genade wat U elke dag vir ons gee, en dankie dat U elke dag vir ons sorg. Nou, Here, eindelijk kan ons net die hele tyd dankie sê. Dankie, dankie, dankie. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Maar mag dit wees, Here, dat U vir ons die krag gee, sodat ons selfs hierdie boodskap aan ander mense kan gaan bedien. Amen. Liewe gemeente, geliefdes, mag U 'n wonderlike week verder hê. Mag U nie moed verloor binnen die omstandighede waarin ons onsself bevind nie, maar mag U, soos die volk van Israel, vasthou aan die beloftes wat die Here vir ons gegee het. Mag U weet, die Here is almagtig, die Here se genade is groot en hy sorg vir ons. Daarom wil ek dan ook vanoggend U kom groet met die woorde om U te kom seën, dat daar is donkerte oor die aarde, duisternis oor die nasies, maar ons gee die Here die lig. Ons oor ons verskyn God se almagtige teenwoordigheid. Oor ons kom seën die Here ons. Amen.